Wat noem je om God of Here deel 4? Baie welkom bij die eerste gemeente van Yahushua in Zuid-Afrika, Pretoria, Montana. Ek is professor Hannes Redinghuis en ek vertrou dat hierdie bijeenkomst Bijbelstudie vir u van groot waarde sal wees. Baie belangrik, as hierdie die eerste keer is dat u na hierdie studie uitsendings kyk of luister, wil ek voorstel dat u asseblief by deel 1 van hierdie reeks moet begin. Dit is uiters belangrik. Hoekom? Anders sou u geheel al verward raak soos wat ons aangaan, omdat u nie die vloei van hierdie gesprek van die begin af gevolg het nie, en dit kan verwarring veroorsaak. So asseblief, as jy wil die een gedeelte luister, dis goed, maar gaan terug na die begin toe. Wat noem jy om God of Here deel 1? Voor ons aangaan, in hierdie reeks wat ons doen, wat noem jy om God of Here, kom hoofsakelijk uit my boek uit, wat noem jy om? Hy sê, wat is jou Godse naam? Nou sê ek, wat noem jy om? Wat is jou Godse naam? Is een boek gebaseerd op die Restoration of the Original Sacred Name Bible. Hierdie boek het ek geskryf na, as gevolg my navorsing van meer as 2 jaar om die Restoration Bible verkeerd te bewys. Hierdie is een moed vir enige een wat belangstel in die Hebreëse name, die antieke Hebreëse name. Die Engelse weergawe, What is your God's name? Precies diezelfde als Afrikaans. Hy is so 2 jaar later het ek hom geskrywe. So hy is so klein bietjie dikker as wat die Afrikaanse een is, want in daai stadium het ek nog steeds nieuwe navorsing wat ek opgetel het, ontdek het, wat ek in die boek ingebring het, wat nou nie in daai Afrikaanse een is nie, wat met die hersiende weergawe bietjie later as Jah Vale wa Sondespaar, ek dit sal inbring. What is your God's name? Dit is vir die Engelse mense, maar daar is ook baie Afrikaanse mense wat Engels lees, so hy is ook beskikbaar. Dan die boek wat aanleiding gegee het tot oom Thuis en die openbaring van die geopenbare name. Waarom 'n 4de Afrikaanse Bybelvertaling? Jy het reeds gesien, ek het bietjie gepraat oor die Byzantynse tekst, die Textus Receptus. Ons gaan nou bietjie dieper in die goed instap en die inligting is alles in hierdie boek. Hierdie is 'n moed vir enige theologiese student. Ouens wat vastsit met die 33 Afrikaanse Bybel, hierdie nuwe 2020 Bybel wat uitkom, die lewende woord, die woord vir blindes, die Jehovah se getuies Bybel, en, jy moet hierdie lees, hierso, dis 'n riller, hierdie is 'n fisiese, Griekse riller, want ek hanteer die Textus Receptus en die Byzantynse tekst, tesame met die Nestle Aland tekst en die Codexes, Codex Sinaiticus, Codex Vaticanus, Codex Sinaiticus, Codex Alexandrinus, Codex Sinaiticus, kan teer hulle al 5 die codexes. Codex beteken, verdraai korrup gemaak. U wat waarde het aan die 33 Afrikaanse Bybel, jy moet hierdie boek lees. Dis kennis wat ons moet hê. My pa het my geleer toe ek van ek 'n jong seun was, kennis is mag, en hier is alles, waar julle die ouens mee kan verkeerd bewys. En dan die laaste een vir nou, hier is maar alles deel van 23 boeke wat ek geskryf het, is allemaal my boeke, jy sal sien, is allemaal dik boeke, die mens, siel, geest, lichaam, graf, doodryk, hel of hemel, hierdie boek het ek 13 jaar aan gewerk, so aan en af, kanteer die mens, siel, geest en lichaam, graf, doodryk, hel of hemel, al 8 die afdelings, ons bestaan net die siel, geest en lichaam, as ek dood gaan, wat gaan hemel toe, wat gaan hel toe, wat gaan doodryk toe, alhoewel die hel nog nie bestaan nie, waar is die doodryk, waar gaan die hel wees, hoe lyk my siel, wat staan op as Yahushua kom, of Jesus Christus kom, wat gaan paradijs toe, hoe lyk die doodryk, hierso, en is als skrif op skrif, op skrif, op skrif, op skrif, ek het mense wat die boek, ek het professore, wat hierdie boek 2, 3, 4 keer deur lees, en elke keer is daar nuwe inligting, en hierdie boek is allemaal daar vir u gerief, sou jy belangstel om van die boeke te bekom, ek wil sê, moet nie wacht tot ek dood is, en nou wil jylle my boeke kry nie, kry die boeke, dis daar, dis jare en jare en jare en jare se navorsings.
En dan wil ek soms so terloops net met verby gaan vra. Julle ouens wat altyd karring oor waak my grade goed gemaak het. Jy kan my vra oor my grade die dag as jy my kan wys dat jy het een so boek geskryf wat leersaam is vir die res van die wêreld. Ek wil net terloops, ons is besig om 'n splinter nuwe webtuiste platform te skep. Met ander woorde waar die webtuiste gaan wees baie hoe noem hulle dit, user friendly, gebruiksvriendelik. En daarop gaan 'n artikel wees of 'n knoppie wees waar jy gaan druk. Professor Hannes Drelinghuis se kwalifikasies, dan kan jy alles gaan kyk daarso vir julle nuuskierige ouens. Die ouens wat so gereeld met hulle vuilpote binne my karakter trap. Daar kom 'n verrassing vir hulle. Maar is alraai. So daar's die boeke, dis vir u gerief. Kom ons keer terug na die woord toe. Die Bybel sê dat in die laaste dae die wat skoon is sal skoner word. En die wat vuil is, wat vuiler word. En jy weet, in die ouens wat so my karakter trap, dis die ouens wat nie die antwoorde vir hulle mense het wanneer hulle vra nie. Hier was nou een ou gewees, hy het my gepes vir omtrent vir 3-4 weke, want ek wou nie vir hulle die foto stuur van my grade. Ek wou dit nie afneem nie. Hy het my gepes en gepes en tot op 'n stadium. Toe staan ek op en ek gaan vat my selfoon en ek neem die grade af en ek stuur dit vir hulle. Tot vandag toe, daai mense soos mis voor die son weggeraak. Maar ek wil gesê, sê vir daai pastoor van jou wat so karring. Daai predikant van jou wat so karring, predikant. Sê daai predikant van jou wat so karring. Hy my sê waar het hy sy kwalifikasies gemaak? Goed, dit gaan nie oor dit nie, dit gaan oor die waarheid. Jy sien wat gebeur, die mense daar buitekant kan nie die waarheid hanteer. Ek praat van die kersmense. Hoekom? Dit affekteer hulle paycheck, die inkomste, want mense gaan uit die kerk uit. Hulle gaan uit die kerke uit. Dit is ongelukkig so. Wanneer die mense so oop gaan, gaan hulle uit die kerke uit. En elkeen van daai is tiende betalers wat tyres aan die kar gesit het en petrol ingegooi het en kos op die tafel gesit het. Goed. Ons is besig met die reeks wat noem u hom God of Here. Nou kom ons by die gedeelte waar ons na die antieke Hebreëse name gaan luister. Die oorspronklike antieke Hebreëse tale. Ons het ons nou in die vorige uitsending bietjie gekyk na die moderne, die 258 Hebreëse alfabette en na die moderne Hebreëse alfabet wat hy 10 letters, ekskuus tog, die antieke Hebreëse alfabet, die oorspronklike antieke Hebreëse alfabet wat uit 10 letters uit bestaan. Ons gaan meer en meer oor die goed praat soos ons gaan. Nou hoor u, ek gebruik verskillende Hebreëse name nog al die tyd. Nou gaan ek vir u verduidelik hoe kom ons by dit uit. En as jy meer wil weet oor dit, kry hierdie 4 boeke wat ek vir jou gewys het. Kry die Restoration of the Original Sacred Name Bible, die Rottenham version. Verryk jouself, belê in jou eie geestelike lewe. In daai 4 boeke en in jou Restoration of the Original Sacred Name Bible, die verbande Bybel. Daar's nie baie van hulle oor nie, maar kry vir u een daarvan. Die naam Here volgens die oorspronklike antieke Hebreërs is in werklikheid Jaffa. Here beteken wat? Baal. Prof, hoe kan jy dit sê? Wel, lees wat staan in jou 33 Afrikaanse Bybel, selfs jou 83 Bybel. Jou Hosea 2 vers 15 en 16 sê: Jy sal my nie langer noem Here nie, maar my man, my Baal. Vers 16 sê: Dan verwyder ek die name van die Baals uit haar mond. Wie is die haar? Dis die bruid van Jehoshua. Sodat by hierdie naam julle my nie meer sal noem nie. Die woord sê jy sal kom en sê Here, Here in die naam te duiwels uitgedryf en seker sond gemaak. Hy sal sê gaan weg jou vervloekte, ek ken jou nie. Waar kom die woord Here vandaan? Dit kom uit die woord Lord. Waar kom die woord Lord vandaan? Dit kom uit die Grieks uit Kyrios. C U R O I S, Kyrios. En Kyrios in Grieks beteken songod. Nimrod. Ra, Zeus. Dis waar die goed vandaan kom. Kom van die antieke Egiptiese tyd af. Die antieke Egiptiese gode is invertaal in die Bybels in. En dis hoe ons by Here en Lord en God uitkom. So die woord Here in die antieke Hebreërs beteken in werklikheid Jaffa. Waar kom die naam Jaffa vandaan? Jaffa is Y, dis nie 'n A nie, is 'n Y. Y A H V A H.
Waar komt dit vandaan? Hoe dit ontstaan? Wel, het kom uit die antieke vierletter woord. Wat betekent Jod, Hei, Waf, Hei. I, H, V, nie W nie, nie W nie. Onthou laas week, toe die professor van Tikkies my gevraagd, maar dit is een W nie, dit is twee V's wat laas mekaar staan. Toe ek gesê, nou kom ons sê dit, Jod, Hei, Waf, Waf, Hei. Klik soos een hond wat blaf. Toe gaan sy oog oop, en dis wat dit is. So op die einde van die dag, gaan dit oor die antieke letters, Jod, Hei, Waf, Hei, van rechts naar links in Hebreeërs. Jod, Hei, Waf, Hei. Dit word ook genoemd die tetragrammaton, wat natuurlijk die vier letter woord is. Nou die IHVH is nie Jaffa nie, dit is net IHVH. Maar dan sit die rabbies die twee A's in Afrikaans en Engels in. In Hebreeërs is het Alef, dit is een N, lyk soos een N, Alef. Nou in Hebreeërs sal het lees, as jy die woord Jaffa wil uitspreek, uitskryf in Hebreeërs, dan is dit Jod, Alef, Hei, Vav, Alef, Hei. Dit is Jaffa. Maar allemaal stem saam, dat dit is vier consonanten. Jod, Hei, Vav, Hei, is vier consonanten, die tetragrammaton. Nou, consonanten kan je niet uitspreken, nie. Je koort die klinkers in het. En dan sit die rabbies die twee alefs in. Dan sit Jod, Alef, Hei, Vav, Alef, Hei. En in Afrikaans of Engels is dit Jaffa. Hang binnen my kar. So, broer Johan draak iets, my dit laat maak. Hang in my kar. Jod, ek het om gevra om het my te laat maak. Want ek het een ochtend wakker geword. Toe ek wakker word die ochtend, toe sê Jaffa vir my, dat Jod, Hei, Waf, Hei is nie my naam nie. Het is my voorletters. Het is my voorletters. Jod, Hei, Waf, Hei is my voorletters. Het is nie my naam nie. Het is consonante, jy kan het nie uitspreek nie. Nou, een vriend van mij, nou die dag maak een stelling. En hy sê, prof, hoe klink dit, wanneer ons sê dat die woord Jod, Hei, Waf, Hei, kan nie uitgespreek word nie. Hoe sal dit klink? Ek sê, ek verstaan nie wat jy sê nie. Hy sê, hoe sal dit klink? Ek sê, jy kan dit nie uitspreek nie. Hy sê, dit sal klink soos. Wat sê Genesis 1? Ek hoop jy kon dit hoor op die kamera. Dis my asem wat ek blaas. Jy kan het nie uitspel nie, maar jy hoor het. Jy sê, ek voel die salwing van die roog. Wat het gesweef oor die waters in Genesis 1? En die gees van Jaffa, die roog. Het gesweef oor die waters. Jod, Hei, Waf, Hei. Hy is daar, maar hy kan nie uitspreek nie. Wat blaas Jaffa in Adam? In Genesis 2 vers 7. En wat gebeur met Adam? Hy word een ewig lewende siel. Wat? Sy naam. Blaas hy in Adam. En dit veroorzaak dat hy ewig lewende siel word. So dat wanneer mense nou vir my sê, maar Jod, Hei, Waf, Hei, kan jy nie uitspreek nie, dan ek vir jou sê, soos wat my broer vir my gesê het, as jy dit kan hoor, is jy in die gees. As jy dit kan hoor. Dan maak jy van my wakker vroeg in die morgen. En hy sê vir my, sit die twee elfs in, by die. Dan word het, Jod, Elf, Hei,
Vav, Elif, Hy. En daar is die naam, wat die hoëpriesters een keer een jaar genoem het, net een keer een jaar, wanneer die bloed aan die gerubs van die verbondsark smeer. Dan noem hy die naam Jaffa. Dan daal die skipper van hemel en aarde, dan daal hy neer in die heerlijkheid, in een vuurkolom, in een rookkolom, waar hy die sonde van Israël kon vergewe. Hoekom? Want die hoëpriester het hom by sy naam aangeroep, wanneer hy bloed aan die gerubs smeer. Wat een naam! Hy kon nie Jod, hy waf, hy uitgesprek het nie, want dis een broer Gerrie Nel, my oma had, daarvan kry te aan, what a revelation. En vir baie mense daar buitenkant, vandag is hy net, hy is nie Jaffa nie. Die Hebreërse ouwens, die Messiaanse ouwens, julle allemaal, weet jy wat hoor jy? Julle hoor net. Maar wanneer hy sy klinkers insit, dan word het Jod, Alef, Hy, Vav, Alef, Hy, Ei, Ha, Ei, Aha, Ei, Aha, is ja, soos in Halleluja. Halleluja, dit is nie een ei nie, daar was nooit een why nie, een ei nie, die why of die ei, die je, excuse toch, kom ek kom terug, een je nie, dit was nie een je nie, een jy nie, want die jy en die je is eerst in die 16e eeuw in vertaal, so dat hulle die woord Isios, songod, kon verander in Jesios, wat Jesus geword het. So, dit kon nie een jeug gewees het nie. So, wat gebeur? Daar was nie een wee in die antieke Hebreërs nie. Dit is een vee, dit is een vaf. Jod, hy, vaf, hy. Nou, as jy Jod, Jod, elf, hy, en jy sit een wee in, we, double, af, vaf, hy, Hoe kom jy nou by hom uit? Dit maak nie sin nie. Jy sê, maar hy moest die vee vervang met die wee, om die woord Yahweh te skep. En die woord Yahweh, gaan ek vir die wys in die studies, is eers in 1642, deur 'n Rooms-Katolieke Jesuïte orde priester in Frankryk geskep. Kom uit Grieks uit, dis nie eens Hebreërs nie. Yahweh is 'n Griekse woord. O, maar dit is, ek is wat ek is. Snert, man. Ek is wat ek is. Dis die Nee, ek is die eerste, ek is die laaste, ek is die begin, ek is wat is, is wat kom ek sal. Hy is alles. Dis karaktertrekke van die Vader. Dis is sy naam nie. Hy sê vir Moses, gaan sê ek is wat ek is. Het jou gestuur. Al sy karaktertrekke. Maar hy sê sy naam vir hom gegee nie. Want Moses was nie 'n hoëpriester gewees nie. En hy was nie uit die stam van Levi nie. Nee. So op die einde van die dag, wat gebeur? Die Vader gee die aas of die alef vir die hoëpriesters, laat hulle 'n naam kan uitspreek. Jaffa, Jod, Elif, Hy, Vav, Elif, Hy. En dis nie Lord of Here nie. Daai woord Jaffa kon verander, wanneer tussen 100 en 127 na Yahshua, wanneer die Rooms-Katolieke Kerk, die vier evangelies, Matteus, Markus, Lukas en Johannes, kom skryf, want geen apostel het 'n Bybelboek geskryf nie, nie een nie, daar is geen bewys dat een apostel 'n boek geskryf het nie, nee, daar was 'n ou met die naam van Josephus, ons gaan later oor Josephus praat, ja, kom julle theologiese studente, julle pastore, wie was Josephus? Hy was 'n Hebreë skryf. Hy was 'n Hebreërse pennemeester.
En hy het die notas van die apostels gehad. Hy het die notas by mekaar gemaakt. En dan in sy laaste paar jaar van sy lewe draai hy 'n katoliek. Vir geld, verkoop hy sy siel. En hy word 'n katoliek en hy geef hulle al die dokumentatie. En tussen 100 en 170 na Yeshua, dan skep die katolieke die vier evangelies. Saint Mark, Saint Paul, Saint Luke, Saint John, Saint. Daar was nooit saints gewees in die tyd van die apostel nie, want saint is 'n katolieke ookie met 'n heilo bo sy kop. Dis die naaste aan 'n saint. Verstaan ons waarvan ons praat? Dis ook die naaste aan die heiligheid wat hulle kom. Dis hoekom al hulle monnike het sulke, hulle skeer hulle hare so, hulle het nie blesse nie, hulle skeer hom so. Alright, daar is ouens vandag wat dit kan groei, hulle het, lyk of hulle eie heilo het. Maar dit was die teken vir die heiligheid. Dat dit nie bestaan in die tyd van Yeshua nie. Dat 'n monnik, 'n Hebreëse monnik, Johannes was 'n monnik. Hy kom uit die woestyn, hy het kameelhaar gedra en hy het heuning geëet. Waar sou hy 'n blyd gekry het om sy hare so te sny? Nee, dit was nie so dit was nie. So kom ons kom terug. Dit is 'n skepping deur die katolieke om heiligheid te bewys. En dis wat mense sien, hoe die prentjies van Jesus, want dis nie Yeshua nie. Dit is mos die Matreya, die Jesus Matreya. Ek sê eendag bietjie oor dit praat. Katolieke het 'n Matreya en die Moslems het 'n Matreya en die Boeddhiste het 'n Matreya. Almal het 'n Matreya. Is 'n godlike figure, heilig. En dan hulle die heilo bo hulle koppe. Is ook die naaste aan die lig wat hulle kan kom, is die heilo. Al lig daarna, die ligte het afgegaan vir hulle. So, ons bid dat die ligte aangaan vir hulle, maar dat die heilos kan wegraak. So, op die einde van die dag, wanneer ons kyk na die naam Jaffa, dan is het geskep uit Jod, Hy, Vaf, Hy, Y, H, V, H, nie W, H, nie. Ons vriend, Dr. Gerry Coetzee, met sy pad na die waarheid, reg het hel toe. Dis waar hy Bybel heen vat. Daar's niks waarheid daar in die Arameërs. Ek moet vir jy verduidelik, dat die Hebreërs was, en dan uit hom vloei die Arameërs, 'n dialoog, Arameërse dialoog, uit die Hebreërs, maar hy kom sê, nee, soos ek gesê het, ek het in sy vergadering 5 keer opgestaan, en hom stil gemaak, vir hom sê, hy is besig om aan die oningeligte mense, in die vergadering, rabbies te vertel. Nou op die einde van die dag, is dis die tyd waarin ons lewe. Dis die tyd van die leen, ons lewe in die tyd van die afval, in die tyd van die groot leen. Mense wil die leuns glo, hulle wil nie die waarheid glo nie. En dis hoekom ek sê, dit wat ek vir die sê, dit wat ek vir die leer, moet my nie glo nie. Gaan toets dit by die woord van Jaffa en kyk of dit skriftuurlik is. Goed. So, waar kom die naam YHWH vandaan? Van Jod, Hy, Vaf, Hy. Die vier konsonante, vier letter woord. En sê rabbies die elfs in, dan word dit Jaffa. En dis kom hy in my kar hang, goue letters, Jaffa. Een kant staan een Jaffa, en die ander kant staan een Jod, Hy, Vaf, Elef, Hy. Prachtig. Hoekom? Dis in my wese. Die naam Here Jesus, kom ons kyk bykie na die naam Here Jesus. En ek wil net sê, wanneer ons nou hier klaar is met hierdie goddelike geopenbare name, beteken nie ons is klaar nie. Inteendeel, dis die fondasie wat ons nog skep, wat ons vorentoe baie diep gaan trap. Ons gaan op hierdie fondasie hoëtorings bou. Hoëtorings tot die heerlikheid van Jaffa ons Elohim. Die naam Here Jesus volgens Here Jesus. Volgens die oorspronklike antieke Hebreërs is 'n werklikheid Jaffa Shua. Ek kan sê, Here Jesus, Yahshua. Nou, hoe kom ons by Yahshua uit? Wel, is baie eenvoudig, as jy kan lees wat in Johannes 5:46 staan. In Johannes 46, nou is ek die mekaar. Alright, maar dis Johannes 5 vers 43. Johannes 5 vers 43. Sê, want onthou die goed wat ek als in my kop het. Sê, dat ek het in my naam van my vader gekom en jylle het my nie aangeneem nie. As 'n ander in sy
eie naam gekom het, hom sy hulle aangeneem het. So as Joshua sê, hy het in sy vader se naam gekom, wat een naam was dit? Jotei-Wafai? Nee, hy kon het nie uitspreek nie. So in wat een naam het hy gekom? Hy moes in die naam van Jaffa gekom het. Daar in Johannes 14 kom Filippus en hy sê, toon vir Joshua, en hy sê, toon ons die vader, die hoor ek praat van Joshua en Jaffa-Shua, een en die precies diezelfde persoon. Wanneer ek praat van Joshua, dan verwijs ik net naar die woord in die Hebreërs of in die Grieks, Jesus. En Heere Jesus, Jaffa-Shua. Ek hou van die Jaffa-Shua, die volnaam. Want die engel het vir Josef en vir Miriam, nie Maria nie, Miriam gesê, jy moet om Jaffa-Shua nie, maar jy sê Joshua nie, Jaffa-Shua. Het is hy wat sy volk van hulle sonde sal verlos. Wie? Jaffa-Shua. Dat is geen ander naam in die hemel of die aarde, sê die woord, waardoor ons gered kan word nie, behalwe die naam van Jaffa-Shua. En dus kom die katholieke dit wegvertaal het vir 1500 jaar. Maar ek wil vir jou sê, in hierdie moderne eeuw, in hierdie 21ste eeuw, is vader bezig om door die roog die name te herleef. Mensen kom in hulle duisende tot bekering oor die wereld. So ons gee aan Jaffa al die eer, al die lof en al die prijs en al die aanbidding. So wat gebeur? Die naam Here Jesus in oorspronkelijk in die antieke Hebreërs is in werkelijkheid Jaffa-Shua. Jaffa, I-A-H-V-A-H, die vader se naam. Shua, die S-H-I-A, beteken het redder, verlosser, zaligmaker. Het ons dit. Hy is net redder, verlosser, zaligmaker. So nou luister ek na die Messiaanse ouwens en ons boeremense. Hierdie Israelvisie ouwens, shame. Allemaal probeer Messiaans wees. Yeshua HaMessiah. Shame. Eers is het Yeshua. Dit is nie Yeshua nie, dat was nie een en een jy nie. Dit is Yahshua. Die Yah kom van Yah, van Jaffa. Jaffa-Shua. Yah is die vader se naam, nou kyk ons na die seun. Jaffa-Shua, Jesus Christus, soos jy hom ken. Hoe kom dit? Jaffa is die vader se naam, Shua, redder, verlosser, salig maken. Nou praat ek met die Messiaanse ouwens. Jy kan nie sê Yeshua HaMessiah as jy sê dat Christus, want jylle praat ons nou van Yeshua, kom ons praat van Yeshua, is jou verlosser en jou saligmaker. Dan kan jy ons nie die woord HaMessiah gebruik achteraan nie, of net Messiah nie. Meeste van die ouwens sê HaMessiah. Hoe kan jy HaMessiah koppel aan Yeshua? Die woord HaMessiah beteken sy weer still to be born. Vir die orthodoxe jode is hy Yeshua HaMessiah. Want hulle het gesê, kruisig, kruisig hom. Toe Pontius Pilatus sê, ek vind hom geen skuld nie, toe sê hulle kruisig hom. Hy is nie ons Messias nie. Verstaan jy wat ek sê? So vir die orthodoxe jode is die Messias moet nog gebore word. En dis ook om die orthodoxe jode praat van Yeshua HaMessiah. Sy weer still to be born. Maar ek kan nie sê Yeshua HaMessiah en dan verwys na Yeshua nie, as my verlosser, my saligmaker en my redder nie. Want hy moet dan nog gebore word. Verstaan jy wat ek sê? Wanneer ek die woord Yeshua gebruik, dan die Ja, die I-A-H, verwys na Jaffa, die vader, en die Shua, verwys na die verlosser, saligmaker en redder. Maar as ek hulle aan mekaar koppel, dan sê Jaffa, Shua, hele naam van die vader, ek het in die naam van my vader gekom, Johannes 14, Johannes 5, 43, ek het in die naam van my vader gekom, Johannes 5, 43, het mag dalk 46 wees. Jy kan net kyk na die twee skrifte. Ek het in die naam van my vader gekom. Wat een naam? Die naam van Jaffa, Shua. En jylle neem my nie aan nie. My pa se naam is Jaffa. En ek is die Shua, die redder, die verlosser, die saligmaker.
Filippus sê, toon ons die Vader, daar in Johannes 14. Ga lees dit. En Yeshua sê vir hom, ek is so lang by julle, sê, toon my die Vader. As jy my gesê die Vader sê, ek sê die Vader my, ek en die Vader is enig, ek kom om die naam van my Vader aan julle bekend te maak, want ek het die naam van my Vader geërwe, as hy sy pa se naam geërf het, en sy naam is Jesus, dan moet sy pa se naam ons nou iets Jesus wees. Nee, het kan nie wees nie. Maar sy naam Yahshua is, as sy pa is Jaffa, dan het hy ons sy pa se naam geërf. Hy is nie Yahshua, ha Messiah nie. Nee, hy is die Shua, die redder, verlosser, die saligmaker. Wat sê van my? Hy is my Shua, Jaffa, Shua. Wanneer ek sê Jaffa, roep ek die Vader se naam aan. Shua, dit is die Seun, my redder, my verlosser, my saligmaker. Hy het die volle naam van die Vader geërf. Sy pa se naam is Jaffa, hy is Jaffa. Maar as dit in Hebreërs Jaffa, dan weet jy wat is die Seun en wanneer is die Vader nie, maar dan die Shua sê hy is Redeemer, Savior. My verlosser, my saligmaker, my redder. Hy is my Shua. Hoe wonderlik is dit? So wanneer ek dan die naam Here Jesus sien, volgens die antieke Hebreërs, is dit in werklikheid Jaffa Shua. Die naam Jesus volgens die antieke Hebreërs in plein geskrywe Yahshua. Wanneer die ouens na Jesus verwys, Yahshua. Maar ek gebruik selde dan ooit die naam Yahshua. Yahshua. Die Ja is net die voorletters. Want ons kort nog die Vah. V-A-H. Ons het I-A-H. Ons kort die tweede gedeelte. V-A-H. Jaffa. Ek gaan vir jou wys in die nuwe, ek gaan vir jou wys in ons 33 Afrikaanse Bybel en in ons ander Bybels. Hoe staan die naam Jaffa? Eers as is Ja en dan as Va. En as jy by mekaar sit, is dit Jaffa. Nie Ja met 'n J nie. Dis Ja met 'n Y. Soos in Halleluja. Ja, halleluja, het nooit een hier ingehaad het. Dit is die moderne Grieks wat invertaal is. Want halleluja beteken prijs unto Jaffa. Want die laaste gedeelte van halleluja is I-A-H. Dit moet weer hier A-H. I-A-H. Ja, halleluja. Prijs unto Jaffa. Hoe wonderlijk is dit? Yahshua. Naam van die Heilige Gees, volgens die oorspronkelijke antieke Hebreërs, die 10 letter Hebreërs, is in werkelijkheid die Ruach HaKodesh. Die Ruach, als R-I-A-C-H, H-A, klein letterkies, K-O-D-E-S-H. Ek net sê, die woord Jaffa, Yahshua, Jaffa my Elohim, dit is hoofletters. Dit is net wanneer ons by die Ruach kom, Ruach. R-I-A-C-H, hoofletters, H-A, klein letterkies, want is drie woorde, Ruach HaKodesh, K-O-D-E-S-H, hoofletters, wat in werkelijkheid beteken, the breath of Jaffa. The breath of Jaffa. Wat blaas Yahshua oor sy apostels? Come on. Hy blaas oor hulle. En hy sê vir hulle wat? Ontvang die Heilige Gees. Die apostels was die gawes, het hulle reeds besit, voordat dit op Pinksterdag uitgestort was. Hoekom? Want Yahshua het daai gawes oor hulle uitgeblaas. Ek sien in my Bybel dat voordat die Ruach uitgestort was op Pinksterdag, dat die apostels reeds duivels uitgedryf en siekes gesond. Want Yahshua sê in sy tyd, terwyl hy nog op die aarde is, hy sê gaan dryf duivels uit, maak siekes gesond. Dan kom hulle terug, hulle sê maar die demone en die ouens het geluister vir ons. Hoekom? Want hy het gehoor hulle. Dit was as gevolg van die herstel van die oorspronklike antieke goddelike Hebreëse name. Jy sal hoor, ek gaan hierdie 100 keer gebruik. Oorspronklike antieke goddelike
Hebreërse verbande name. Dus als gevolg van hierdie oorspronkelijke, antieke, goddelijke Hebreërse name. Die name wat in die 10 letter alfabet afkom. Nie uit die 258 Hebreërse, moderne Hebreërse alfabette. Tussen 22 en 27 letters nie. 10 letter alfabet. As jy die Restoration Bible het, die grootste skat wat jy in jou leven kan kry, op bladsy 5, is hy daar. Ek het mense wat hierdie Bybel bekom het, wat my gesê, prof, hierdie is die grootste skat wat ek ooit in my leven my hande op kon leen. Die waarhede in die boek is ongekend. En dis hoekom die Wereldraad van Kerke om verband het in 2005. Ek het nog een paar van hulle, op die einde van die dienst gee ek vir u, die einde van die studie, gee ek vir my webstuiste nommer, dan kan jy met my contact maak, sou jy belangstel om een van die Bybels te bekom. Hy sê, as gevolg van die herstel, die herlewing, die terugbring, van hierdie oorspronkelijke antieke goddelike Hebreëse name, dat hierdie Bybel verbanne is in 2005, deur die Wereldraad van Kerke, maar Jaffa, hoe mooi klink het, Jaffa, nie Jot, hy, waf, hy nie, Jaffa, my Elohim, vir u is dit God, wat om nie ken nie. Gebruik maar net die Baal naam, net terwille van die mense wat nie by die openbare name is nie. Maar Jaffa, my Elohim. En jy sal ook hoor, ek gebruik baie selde die naam Jaffa alleen. Wanneer ek na Jaffa verwijs, dan gebruik ek my Elohim. Wat beteken God? Elohim, voorwerp van aanbidding. Jaffa, die skepper van hemel en aarde. Hy is my voorwerp van aanbidding. En dis ook om die 24 ouderling en die 4 heilige wesens daar in Openbaring 4 en Openbaring 5 neerval en om aanbid. Maar Jaffa, my Elohim, of God het 'n plan met die bruid van Jaffashua, dis Jesus Christus, hy het 'n plan. Hoekom luister jy na hierdie reeks? Hy het 'n plan met jy. Hy wil homself aan u openbaar maak. Hy het 'n plan met die bruid in hierdie 21ste eeu. En nou moet jy mooi hoor wat ek sê. Van die bruid moet alles weet. Voordat die wederkoms van Jaffashua, dis Jesus Christus, kan plaasvind. En daarom het die Vader voorsien, dat daar steeds 'n paar van hierdie oorspronkelike, antieke, goddelike, Hebreëse naam Bybels beskikbaar is. Hier is als deel van Jaffa ons Elohimse plan, dat ek by die, met die Bybelgenootskap betrokke geraak het, in een argument betrokke geraak het, in 2012, in een aksie, dit is eintlik die woord wat ek soek, teen die 2016 Bybel wat ons geblokkeer het tot nou in 2020. Dis hoekom ek vir jy die silverboek gewys het. Waarom 'n 4de Afrikaanse Bybel vertaling? Jy moet daai boek lees. Dit laat jou hare reg op staan. En as gevolg van my aksie teen die Bybel in 2012 af, ontmoet ek preek op televisie daai tyd vir 6,5 jaar. Min wetend dat 'n oomie in die Vrystaat, oom Thuis Leroux, sit na my en luister. Hy en Gina, Dina en van die ander mense by die ouderhuis. Elke, ek het op een sonoggend gepreek, 6:30, en Saterdagmara 12:00. Hulle het na die 12:00 uitsendings geluister, want dit was die heruitsending. En toe ek by die Bybelgenootskap, toe ek hulle aanvat, oor hierdie verdraaide en korrupte vertaling, Bybel wat hulle wil uitbring, toe kontak om Thuis my. Daai tyd was ek 'n dokter, ek was nie 'n professor nie. Hy het al my gesê, dokkie. En om Thuis begin met my gesels en hy verduidelik vir my dat hy kom sy lewe lank met manuskripte en tale en teendeel was hy groot gemaak, hy en sy boetie, deur Hebreërse mense wat kinderloos was. Hy en sy boetie, sy ma en pa dood verongeluk toe hulle 2 of 3 jaar oud was en die mense het hulle aangeneem. Hulle het as Hebreërs, nie Arameërs nie, as Hebreërse kinders groot geword.
En Thuis praat antieke Hebreërs, soos niemand dit kan doen nie. En dan vraag hom Thuis my een dag in die blootheid, wat is jou Godse naam? O, ek is vol bravades, en ek is vol kennis, en ek sê sy naam is Yahweh, Jehovah. En hom Thuis vraag my die volgende woord, weet jy wat beteken die woord Yahweh? Ek sê ja, ek is wat ek is. The hand that behold, that hold the nail. Hy sê nee, broer. Hy sê nee. Hy sê het beteken chicken God. Hy het so droom in hier gehad. En daar begin, dis nou na omtrent 'n jaar, wat ek met hom Thuis bezig was saam met hy, want hy deel van my aksie geword in die Bybelgenootskap, want hy was baie goed in die Grieks ook. En daar gebeurde, kom die grootste verrassing van my lewe. Totdat hom Thuis sy Bybel vir my stuur. En hy sê, my bel en sê, dat Jaffa het gesê, hy moet sy Bybel vir my stuur. Met sy Bybel en my bediening, gaan die grootste herlewing in Suid-Afrika begin word, en in die wêreld. Ek is niks. Ons is net die instrumente. 'N dokter kan nie sny as hy nie 'n messiekie het nie. Hy kan nie jou hart hoor as hy nie 'n tetoskoop het nie. Dis instrumente. Jy kan nie 'n brief skryf as jy nie 'n pen het of 'n rekenaar het. Dis instrumente. En al wat ons is die instrumente. Jy is ook 'n instrument in die hande van Jahweh ons Elohim. En ek sê vir hom Thuis, ek stel nie belang in jou God nie, ek stel nie belang in Jahweh nie, ek stel nie belang in herlewing nie, ek wil nie jou Bybel het nie, niks nie. En dan stuur hy steeds sy Bybel vir my. Nou, ek het dit al reeds getuig hoe dit gebeur het. Later in die reeks gaan ek weer vir u verduidelik. Maar op die einde van die dag, en my vrou pastoor Rika wat dan die Bybel vat, ek hom stikkend skeer. En sy moet hom vat en begin 'n studie maak. En eers 2-3 maande later wat my oë oopgegaan het. As gevolg van my vrou wat met my gebly karm het. So op die einde van die dag is ons so dankbaar vir hulle wat Jahweh gebruik het om die evangelie, hierdie kosbare evangelie in die wêreld in te kry. Ons verstaan nie altyd die dinge nie. Ek kon nie verstaan dat Jahweh my 60 jaar oud laat word het en dan my hele dogmatiek kom verander het rondom dit wat ek geken het. Meen Jesus was vir my alles. Hulle kon 'n 9 mm loop teen my kop sit en skoot trek. Ek sou gesterf het van die naam van Jesus. Want ek het geglo daar's geen ander naam in die hemel of die aarde waardeur ons gered kan word behalwe die naam Jesus nie. Totdat hom Thuis my begin karm het. En totdat die Ruach my begin intrek het nie. En vandag wil ek vir jou sê vir die naam van Yahshua kan hom maar daar kom sit in die skoot trek. Jy kan maar hom kies sit en jy kan die keel afsny. Maak jou my saak nie. Paulus sê vrees nie hom wat die liggaam kan skade maak nie, maar vrees om wat siel, gees en liggaam in die hel kan werp. Dis wat jy moet vrees. Jy moet vrees, waar maak jy jou oë oop? Dis wat te vrees is. Nie wat op hierdie aarde aangaan met jou nie. Dis tydelik. Ons is in 'n tydelike liggaam. Ons gaan verander word uit 'n verganklike in 'n verheerlikte liggaam. Om te gemoed as hy kom op die wolke. En as ek 'n hartaanval hier kry voor die kameras en ek sterf nou, so what? Dis, as ek in 'n kar ongeluk ry, later, so what? Doodgaan moet ek doodgaan. En dis hoe ek daai swart boek vir jy gewys het. Die mens, siel, gees en liggaam, graf, doodryk, hel of hemel. Jy het nie nodig om die dood te vrees nie. My pa het my geleer van ek 11 jaar oud was. Die dood is 'n gordyn waar die deur stap in die ewige lewe in. Die dood is 'n gordyn. Hier is 'n gordyn tussen my en die ewige lewe. Jy kan hom net nie sien nie. En sy naam is die dood. Nie die doodryk nie. Want ons het mag oor die doodryk. Jy kan dit in daai boek lees. Jy het mag oor die doodryk. Hoekom? Want jy het die sleutels van die doodryk en van die dood. Yahshua sê mos vir Petrus, ek gee vir jou die sleutels wat die oopsluit en toesluit. Sleutels van die evangelie. Gaan kyk in die brad, sê hy vir ons daar so, in 1 Korinte 15, Yahshua, die sleutels van die dood en die doodryk. En hy sê, alles wat ek het, gee ek aan julle. So ons het daai selfde sleutels. As ons sterf, die vloek van Eden, ons gaan doodryk toe. Maar weet jy wat, hy hou my nie.
stap by die voordeur in, dan sluit ek die agterdeur oop, stap ek in die paradijs in. Die ongoddelike, hy word in ketangs vasgemaak. Die wedergebore, hy stap voor en achteruit in die paradijs in. So op die einde van die dag, vrees ons nie die dood nie. Dis kom ek al die swartboek vir jy gewys het. Uiters, uiters, uiters belangrik. En daar is 100 ander goed, wat jou hare gaan laat reg opstaan. Maar kom ons kom terug. So wat gebeur met my? Deurdat ons in die geopenbaarde name is, het ons daar die sleutels wat ons kan gebruik om die koninkryk van Yahweh vir ander oop te sluit. En dis hoekom die katolieke hierdie name wegvertaal het. Maar Yahweh deur sy alwetendheid het dit so bepaal dat ons deur die Ruach, die Heilige Gees, dat daar 'n oom tuis was wat belang gestel het. Hy is die 22ste Junie is hy oorlede. Ons het nooit mekaar ontmoet nie, ons kon nie dit regkry om by mekaar uit te kom nie. Maar op die einde van die dag gaan dit oor gehoorsaamheid. Wat sê die woord? Hy sê gehoorsaamheid is beter as offerandes. Beter as geld, gehoorsaamheid. En dis hoekom ek gehoorsaam is om hierdie woord aan u te bedien. U moet net toelaat dat die roog, oeg, dis so mooi, die dat hy dit vir jy oopmaak. Dit is so eenvoudig. Dit is eintlik te eenvoudig om te verstaan. Want ons het so geleerd geraak in die theologie, in die akademie, om alles moet terme. Een of ander fancy titel, dan kan dit na iets klink. Maar dit is is so simpel. Dat die wyses dit kan verstaan nie. Want hy sê, ek openbaar my in die opregtes van haar en vir die wyses verberg ek my. So kom Paulus sê, ons ken ten dele, ons profeteer ten dele, maar hy gaan tydens ons alles gaan weet. Hoekom? Want hy maak het aan die bruid oop. Die wederkoms van Yahweh kan nie plaasvind voordat die bruid al die verseelde geheimenisse weet nie. En dis kom ek met jou hierdie pad stap. Week vir week. Vader wil sy woord aan jou oopmaak. Soos wat hierdie studie vorder, gaan ek gereeld na hierdie 10 letter alfabet verwys. As ook die 258 ander moderne Hebreëse alfabette wat oor die eeue die plek van die oorspronklike 10 letter Hebreëse alfabet ingeneem het. Tot so mate dat Jode vandag in 2020 selfs die moderne Hebreëus aanhang. Kan jy dit dink? Rabbi Einstein en Einstein en die Einstein, almal van Israel. As jy net die titel Rabbi skryf en jy het 'n baard en 'n bles, dan is jy 'n superheilige, dan glo almal jou. Ek het al gedink om my baard te groei, my hare af te skeer. Daar's meer mense my seker glo, ek kan vir julle die waarheid gee. Dan sal hulle glo wat jy preek. Maar ons kan nie glo omdat Yahweh 'n gewone, eenvoudige Suid-Afrikaner gebruik, 'n boerseun om die goed te preek nie. It's too much. Nie as het John Hagee was en het was Oral Roberts en Billy Graham en Benny Hinn en dan sal ons die goed geglo het. En een of ander rabbi uit Israel uit, maar is eenvoudige Suid-Afrikaner. Die Bybel sê, ek openbaar my aan wie ek wil. So wat sê hy vir ons hierso? Dat daar selfs van die Jode vandag, wat net die Paleo-Hebreë aanhang, en die 258 Hebreëse moderne alfabet. Baie van daai ons weet nie eers daar se 10 letter alfabet nie. Hoekom? Want dit was nie daar vir hulle gewees nie. Dis weg gewees, dis wegvertaal. Die katolieke het dit weggevat. Selfs hulle het dit gemis. Hoekom? Want hulle kom uit Babylon uit. Hulle kom uit Babylon toe Nebukadneser hulle gevang geneem het, het hulle die Torah verloor, die oorspronklike Torah verloor. En vandag is hulle in die geest, is hulle in 'n nuwe tipe van 'n Babylon. Hardloop akker die Babyloniese hoermoeder aan. Nou moet ek nie begin preek nie. Ek weet nie of u dit weet nie, maar dat ons eie 1933 Afrikaanse Bybelvertaling in sy oorspronklike vorm 64 jaar gelede
self half verbannen is. Ja, dis hoekom die silverboek daar is, waarom 'n vierde Afrikaanse Bybel vertaling. Want al die nieuwe vertalers kom uit die Westkaart en Hortex uit. 64 jaar laas het die Bybelgenootskappe en vanaam die Bybelgenootskap van Suid-Afrika die 33 Afrikaanse Bybel gedruk. Hulle verseg om hom te druk. Ander Afrikaanse Bybel soos die 83 Afrikaanse Bybelvertaling wat geheel en al korrup gemaak was deur 9000 skriftuurlike veranderings en 18 totale versweglatings word steeds vandag in 2020 deur ons eie Suid-Afrikaanse Bybelgenootskap van Suid-Afrika gedruk. Waarom? Want hierdie 1983 Afrikaanse Bybel kom ook uit die korrupte Nestlé Aland teks van ene Westkaart en Hort wat in 1881 vrygestel was. Jy het die King James, 1611 King James gehad en die eerste Bybel wat vertaal word uit hierdie Westkaart en Hort teks is the New King James. Ons het die 33 Afrikaanse Bybel en die 53. Nou die 33 en die 53 moet ek net sê, is nie twee verskillende Bybels nie of nuwe Bybels nie. Die 33 was 'n nuwe Bybel. Die 53 was 'n politieke hersiende Bybel wat deur die nasionale party gedruk en hersien was met 'n paar veranderings. Daar's 'n paar veranderings, maar dis 'n hersiende Bybel. Dis nie 'n nuwe druk nie. Die 83 was 'n nuwe druk, soos wat die 2020 nou 'n nuwe druk is. Maar net so korrup is soos die 83, eintlik nog 'n bietjie meer, want dit kom alles uit die Westkaart en Hort teks. Nou wat ek gaan doen, ek gaan net hierso stop. Want as ek nou met u gaan begin gesels, dan gaan ek vir die verskillende 6 ware Bybelvertalings hanteer. En ek wil dit nie begin hanteer en dan wegstap en dan volgende week weer aangaan nie. So ek gaan eerder hierso wil stop en dan gaan ons dit van voor af van volgende week. Gaan doen die eie navorsing. Gaan doen die eie Bybelstudie. Begin in die geopenbaarde name bid en lewe en praktiseer. Dan sien jy hoe verander jou hele lewe. Hoekom? Want daar's krag in die name van Jaffa, Jaffashua en die Ruach HaKodesh. Daar's krag in daardie name. Die duiwel sidder en beef wanneer hulle hierdie name hoor, by die aanhore. Demone vlug wanneer hulle hierdie name hoor. Hoekom? Dis die oorspronklike antieke Hebreëse name. As jy enige iets meer wil weet, gaan op my webtuiste, daar's 'n artikel by www.jaffashua.co.za. As jy hom oopmaak, dan lê daar 'n artikel, wat is jou God se naam? Vat jou tyd en lees hom stadig deur. Dan het jy 'n basiese agtergrond waaroor ek met u gaan deel. Dis maar net 'n agtergrond. Kry van die boeke wat ek vir u gewys het. Al kry hulle nie almal gelyk nie. Kry hulle een-een, maak hulle bymekaar. Die duiwel gaan op een of ander stadium probeer om hierdie boeke te stop. En dan gaan dit te laat wees. Ek sê Jaffa is op die troon. Hy's gister, vandag en tot in alle ewigheid dieselfde. As jy meer wil weet oor die Bybel, gaan op die webtuiste en dan kyk jy, daar's 'n artikel wat sê The Restoration of the Original Sacred Name Bible. Klik daarop, maak dit oop. As jy die WhatsApp boodskappe wil luister, gaan, as jy hom oopmaak, op die webtuiste regbo is blokkies, klik op wat hy sê lesings, hy maak oop. Daar al die ou voice clips in WhatsApp stem studies lê daarso. Gaan kyk, ons is op die oomblik besig met wat is heiligmaking. Moenie vergeet nie, ek begin volgende week as Jaffa begin 'n lewe gesondheid spaar, begin ek 'n nuwe reeks. Jy gaan nou 'n vliegtuigie verby, laat dit nie pla nie. Daar gaan hy uitgekom en hy het gegaan. Kan dit so bly wees? Kon dit sowel die wederkoms gewees wat nou plaasgevind het? Kan jy dit dink? As daai nou die basyn was wat geblaas het en Yeshua het nou verskyn op die wolke, was jy reg om saam te gaan? Sou jy kon verander word uit 'n verganklike en 'n verheerlikte liggaam? Net jy kan dit antwoord. Ek wil vir een ding sê, julle sou moet 'n ander een gekry het om aan te gaan. Ek sou weggewees het. Pastor Rika agter die kamera sê sou weggewees het, want ons wag vir die oomblik dat die verbond moet gesluit moet word
dat die wederkomst kan plaasvind. So, as jy belangstel vir inligting, die Bybel, kontak ons Pastoor Rika se WhatsApp 0722 367 124, of stuur my e-pos na eebybelskool@gmail.com. Ek was besig om te sê, volgende week as Vader Liewe Sondagspaar, begin ek 'n nuwe reeks Ontbyt met Prof Hannes. Dit gaan 5 elke oggend gaan daar 'n uitsending plaasvind en dit is 'n kwart uur, 20 minute tyd wat ons saam gaan deel oor verskillende onderwerpies wat uiters belangrik gaan wees. Die wederkoms is voor die deur. Ons het 'n verwagting dat hy gaan kom. Maranatha, Yahshua kom weer. Laat dit so wees.